Nou ja, jy weet, 'n man vra daar op Facebook, wat is net is die lekkerste om biltong te maak? En dan kry jy honderde kommentare. En dis Silverside, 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 Topside, Silverside, Silverside. En die meeste van die mense wat skree Silverside is die beste snit om biltong te maak, is die mense wat nog nooit ander biltong geëet het nie. Hulle ken net Silverside biltong. Nou hier in Henties Baai, waar ons met ou mense sit wat nie tande het nie. Hulle eet glad nie Silverside biltong die eerste tyd. Dis die tuiste snit aan 'n bees en dis hoekom hy net biltong kan word. Dis die mooiste snit en daarmee moet ek saamstem. Maar ek wil julle iets vertel. Die mooistes is nie altyd die lekkerste. En die lelikstes is nie altyd die slegste. Die lekkerste, sagste, smaaklikste biltong wat jy kan maak, maak jy met ramp, hou jy dop. Hy maak 'n geel vet, sagte biltong wat dalk nie so mooi is soos Silverside nie. Maar hy maak die sagste, lekkerste biltongkie wat jy in jou lewe kan eet. En ons sny hom so. Dit is geel vet rampsteak biltong van Vleisland hier in Henties Baai. Okay.